kijkers, ons is blij om met u te wees op hierdie homebase-program Godsdienst en die Korante. Ons is nog steeds onder fase 1 hierso. Ek wens dit wil einde kry. Ja, dit het ons hierso so... Maar as dit meisje moet ons maskerkies, goeie voorbeeld. Is baie belangrik, hierdie, dan, hierdie COVID is nie een grap nie, ons moet daarvoor versigtig wees. Ja. Maar sê vir jy welkom, baie dankie, jy is hierso op ons program, Godsdienst en die Korante, ons saai uit vanuit Kaapstad, en jy kan ons kry en nou ons kyk op verskillende media, ons stuur uit op WhatsApp elke week, ons program as jy dit wil hee, jy kan op YouTube kry, jy kan kyk op internet streaming, as jy intik op die rekenaar homebasetv.org.za, kom jy dadelijk af, maar natuurlijk die beste manier is nog die decodeerderkies. Ja, nee, dit is so, weet, soos, maar die technologie gaan vooruit in die verskillende maniere om te kyk is daar. Een manier is vir ons nommers is verskyn op die skerm, stuur vir ons een WhatsApp en sê, jy wil graag een program kyk of so, en dan stuur ons vir die YouTube link na jou cellfoon toe, na jou tablet toe, na jou rekenaar toe, en jy kan van daar af werk. Die ander een is om een TV box te kry, een smart TV of een TV box, en dan kan jy sommer deur die internet toegang tot alles verniet, ja, en mens kan dit natuurlijk enige tyd deel met ander mense wat ons dan graag wil hê julle moet doen. Koop miskien vir iemand wat ook nie toegang tot die internet het nie, koop vir hom so, okay, hulle is op 'n redelike speciale aanbod, R500, R499, koop vir iemand so een, installeer het vir by sy huis, en jy geef hom 'n baie groot geskenk van beeldmateriaal, wat ons seker is om nader aan die Here gaan bring. Ja, en hierdie decodeerder die speciale aanbod, dat ons voorraad op is, of tot die einde van maart maand, soos Johan gesê, is R499, koop vir elke kind ene, koop vir elke kleinkind ene, dit sal die beste belegging ooit wees, maar koop terwyl die aanbod is, tot die einde van die maand, daarna gaan dit terug in die prijs van R650 per maand, maar dit is die beste belegging wat enige kan maak vir homself of vir sy kinders. Was my geweldige inspiratie gewees, om na al die TV-programme daar te kyk. Ja, nee, en ek kan dit natuurlijk getuig in my eie lewe, hoe Homebase TV een groot rol gespeel het in my lewe, om die wereldse lewe een kant toe te skuif en myself her toe te wy aan die Here. Precies, prachtige, ek kan die selfde getuigenis lewer, my geestelike lewe baie versterk in al die wonderlijke geestelike programme. Dan wil ek net kykers herinner, reed het versoek, as jy inbetalings maak op Homebase, moet nie vergeet nie, as jy decodeerder koop, sit jy naam van by en waarvoor is het vir een decodeerder, vir DVD's, vir pille, of grille, of waarvoor het is, dat ons kan weet, en kan controle hou, per tydje kom maar geld in, of sit daar, net bydra, kan sit in naam bydra, hoef niks by te sit, maar sit hy bydra, dan weet ons waarvoor is, ons moet nie worry, dat is iets wat ons moet aflever, wat ook al nie. Ons sê vir baie dankie, ons het elke maand fondse nodig, vir hierdie betaling van die ligtyd, en as dit nie vir u is wat elke maand gereeld bydra nie, sy ons nie kon bestaan nie. Soos ons sê vir u word een vernoot, ons stel voor R70 per maand, of meer as jy meer kan bekostig, maar dan maak jy bydra tot die onderhoud en die aangaan van hierdie program, en daarvoor sê ons vir u baie dankie. En as het weer, soos altyd, een lekker ordentlike hoopie hier, so ons hoop ons kom dier alles, gewoonlik nie, maar kom ons begin daar so, jy weet hier, soos my net altyd een interessante ene, as het kom by siektes en vleis en die klas van dinge, dan denk ons terug aan wat die Bybel ons leert in opsigte van hierdie goed, en hier het ons nou weer een berig, owerhede probeer die omvang van varkpes in die Kaap bepaal. Na die ontdekking van een varkpes uitbreking in Mfuleni, plaasgemeenskap. In die Kaapstad metro probeer die Weskaapse veeartsnykunde nou vaststel wat die oorsprong hiervan is en hoeveel varke reeds besmet is. Gary Burman, 'n kundige van die Weskaapse veeartsnykunde dienste, sê dit gaan nie makkelijk wees nie, want daar is veel meer varke in Mfuleni as wat ons verwag het. Ja. Daar is minstens 100 boere en sowat 4000 varke of selfs meer in die omgewing. Ons het verbod op die verkoop en die vervoer van varke van die gebied ingestel
en hoop om die verspreiding te stuit. Maar waaroor het eintlik gaan is, ons weet dat eintlik varkvleis is nie 'n gesonde optie om te eet nie. Dit is iets om van weg te bly. Die Bybel is baie baie duidelik daaroor dat sekere voedsel gesond is vir menslike inname en ander nie. Vark word spesifiek genoem vir ongesond. Ja. En as mense nie die Bybel wil glo nie, deesdae glo hulle mos baie meer die internet. Gaan nou die internet en tik dit in daar. Afrikaans varkvleis siektes. Jy sal tot 2-3 miljoen hits kry daarso. Mm. As jy intik pork and diseases, dan kry jy tussen 12 en 13 miljoen geluister al die verskriklike klomp siektes. Die mense het nie die vaagste idee hoeveel siektes daar in varkvleis vasgevang is nie. Maar eintlik is dit vanselfsprekend, want wat is 'n vark? Wat se soort dier is hy? Aasdier. Ja, hy is 'n aasdier. Hy aas al die gemors op. Hy is gemaak deur die Here om die aas op te vreet. Ja. Maar dan wil ons die aasdier gaan opeet. Ek kan partykeer nie verstaan hoe ons dink nie. Ek dink nou aan laasweek sy boer soek 'n vrou wat haar geskryf het een van die redes hoekom hy sy vorige huwelik nie gewerk het is want sy vrou het aangedring dat hy nie onrein kos moet eet nie. Hy het genoem nog kreef en daai klas van goed. Ja, nou dink ek maar dieselfde weet. Bly maar liewers weg van die onrein kos af. Wel ek het eendag vir 'n man dit gewys wat varkvleis eet. Hy sê kom ons kyk net hierso op my rekenaar en ek tik toe daar so ek die Engels in gebruik daar pork diseases. En toe hy sien wat opkom, hy dadelik af van varkvleis. Plaas hy dit gedoen vir hom gesê, miskien was dit nog voor rekenaars of wat ook al ek weet nie wanneer ek geskei is nie. Dan het hom gewys op wetenskaplike redes hoekom varkvleis so verkeerd is. Nou ja. Wat het oomdag ons? Hier is 'n beriggie. 'N bietjie plaaslik daar van die strand. Dit sê parishioners unhappy over preacher's performance. Hier is mos nou 'n preacher, né? Disgruntled parishioners blockaded the entrance of the St. Andrew's Anglican Church in Strand on Sunday to object to the alleged non-compliance of service by the appointed preacher. According to a parishioner, the preacher was appointed to the local church and two of its fellow congregations, St. Mary's Anglican Church in Lwandle and St. Michael's and All Angels Anglican Church in Zola in February 2018. The parishioner claims that the preacher has not been complying with the services required of such a leader and that fellow parishioners of all three congregations have resorted to protest action in hopes of resolving the matter, which has been brought to the attention of bishops on the highest levels in November last year, but without any joy. The parishioners said that since the appointment, the Strand Church's membership has suffered. Instead of 300 parishioners, with well over 100 in attendance at Sunday services, the church has only over 100 parishioners, with between 5 and 10 attending services. Ooh, that's the help next. Yeah. Another protest is planned to take place at the Lwandle Church on Wednesday evening. Okay. Ja, as tragies as daar sulke nou ongelukkigheid is tussen 'n gemeente en 'n prediker nou. Ja, dit is eintlik tragies, ja. Ja, is baie tragies. By party kerkgenootskappe beroep die plaaslike gemeente, ek weet die gereformeerde kerke, jy beroep die dominee. Ja. En jy check hom uit en kyk is hy sal hy inpas of nie. Dan is daar nog partytjie probleme. Maar party kerke soos hierso met die Anglikaanse kerk, hulle stel een aan. Ja. Nou is partytjie 'n probleem want daar's kultuurverskille, taalverskille, rasverskille, klompverskille. So, jy moet bietjie kyk laat die preker aanpas by daardie gemeente of gemeentes. En dis selfs so 'n maklike ding nie. Nee, dis glad nie maklik nie. Ja. En daar's maar voor en nadele aan albei kante, né? Presies, ja. Soos ons vertrou maar dat hierdie opgelos word, daarom stigtigheid. Ons het elke keer so 'n bietjie iets in van al die snaakse maniere hoe mense hulle aanbidding doen. Maar hierdie ene begin deur te sê having a blast. Participants of the Yansui Beehive Fireworks Festival with their backs to the fireworks. The 130-year-old festival is an annual tradition held on the 15th day after the beginning of the Lunar New Year in Tainan City. Located in Yansui District,
It is regarded as one of the most dangerous festivals in the world. Hi. Participants wear motorcycle helmets, fire retardant clothing, and thick gloves as hundreds of thousands of firecrackers go off at the same time. Ooh, bad. Dis eintlik een massive bom, nee. Ja, arme dieren. According to Taiwan's Tourism Bureau, the festival started in 1885 as a request to the gods to spare the area from cholera outbreak that was making its way through the villages. It is believed the baptism of fireworks get rid of calamities while bringing good fortune. En daar is nou vir jou interessante bijgeloof, nee? Ja, nou ja, hulle altyd die goede inbring, en God wat nou bepaal en leer, hierdie snaakse dinge dit doen, denk hulle gaan die goede daar so tevreden stel. Mm. En nou is ons net oor die varke gepraat, die regte manier om goed soos cholera, uitbreek en daai goeders te beheer, is om volgens die Bybelse beginsels te lewe, die regte kos te eet, die regte hygiëniese voorskrifte te doen, na jouself te kyk, na jou omgewing te kyk, en gesond te lewe. Precies, precies, ja. Dit is nou interessante eniekie, jy het so oor varke gepraat, dit is ons nou ene oor dolphins, hulle sê so, dit kom uit die Engelse krant uit, Internet Express. Dolphins not oceans apart from humans. Dolfijn is baie slim dieren, nee? Dit is baie interessant altyd, die dierenmaniere en die intelligentie van dieren. Dolphins have developed a number of similar personality traits to humans, experts claim. A project which studied 134 bottlenose dolphins has helped researchers understand how human personality traits have developed independently of immediate environments. Dan gaan hy aan die som. He added the most widely accepted model of human personality is defined by five traits. Openness, conscientiousness, extraversion, agreeableness, and neuroticism. It is vital researchers conduct further studies because not only will it lead to a better appreciation for species living within the depths of the oceans, it will lead to a better understanding of ourselves. Mm-hmm. Nou daar het ek 'n bietjie 'n probleem mee. Jy gaan nie na diere om meer van jouself te leer nie. Jy is 'n totale vlak ander bo diere. Jy kan na diere kyk om te kyk na die skepper, né? Wat is hoe die skepper hulle geskape? Maar jy kan nie, dit is weer vanuit 'n totale evolutionêre oogpunt dat jy na diere moet gaan om jouself beter te verstaan. Kyk, wat ek ene kan sê wat ons by die diere, die hele diere ryk kan leer, is om onselfsigtig te wees. Ja. Die hele mensdom is so in selfsug saamgevang, maar alles anders as die mensdom lewe vir mekaar. Precies. Elke bytjie, elke blommetjie, elke dingetjie gebruik, maar voorsien eintlik op iemand anders. Ondersteun mekaar. Ja. Ek kan baie daai leer. Okay. Hier is nou 'n partnership with Booze Industry, does the whole country an injustice. So as dit nou so 'n paar beriggies wat gaan oor drank, want ons drank was nou in die kolle gewees, buiten al die gesinsgeweld wat ons nou gehad het, die laaste stuk, en hoe dit in die wetgewing probeer vastgemaak word, is dit nou ook rondom die pandemie, was dan ons nou drank wat beperkings op drank, verbode op drank en wat die gevolg daarvan is. Nou in hierdie geval skryf Maurice Smithers, the South African Alcohol Policy Alliance in South Africa is its alliance partners and other associates in the fight against alcohol related harm were shocked and dismayed to see that the Sunday Times chose to publish a full page of articles in partnership with the South African Liquor Brand Owners Association. Was this not also an occasion for the Sunday Times to join the dots and anticipate the possible damage to the newspaper's image resulting from this partnership with Salba? Standard practice in the industry is to flag paid content as an advertorial. In that way, the Sunday Times would get the revenue, the client would get the space, and the public would be assured that the contents in no way represented the editorial view of the paper or its parent company. In this instance, there is a disclaimer that this project was paid for by Salba
and reported by the Sunday Times. But this is not sufficient to satisfy the reading public, especially those who are lobbying for an alcohol-safe SA. That the paper's editorial team have not sold their souls by taking the industry's money in this way? Fraai. Ja. Nee, dit is... So, ja, ons is nou, ons lees maar die berigte, is nou 'n bietjie langer aan en gaan so aan, en het waarop het neerkom is die advertering van alcohol, wat is die impak op die samenleving, en maar nou in hierdie geval die kruisige maniere om rondom die regulasies in deur te kom. Ja, ai. Hier is nou een soortgelijke ene, ook in een ander Engels courant, in die Business Day. Hier sê dit, liquor industry takes far more than it gives as alcohol abuse wrecks South Africa. Mm-hmm. Ja, hulle sê ons altyd die alcohol, soveel mense gee hulle werk voor, soveel belastings betaal hulle, maar hy sê, hulle vat baie meer, doen baie meer skade, wreck South Africa, ja. Dan die bietjie voordeel wat daar is. Dan sê hulle sê, it's time to challenge the liquor industry's claim that responsible drinking is the answer to SA's alcohol problem. That assumes the problem lies with individuals who won't control their drink, rather than an industry whose profits depend on excessive consumption. It is a stark reality that more than 80% of all alcohol consumed in this country is by heavy drinkers. En nou laat die alcoholbeperkinge grootliks weggevat is, grootliks opgelig is, nou is dit weer een geweldige uitdaging, nee? Hulle sê so, the problem is that portions of the liquor industry make their money from heavy drinking and use deliberate strategies to sustain it. This includes selling discounted liquor in large containers, punting the comparatively high alcohol content of Zambalex, calling black label, to bold, brave and strong black men, and dumping cheaper liquor into poorer communities. They also zero in on young people, whose brains are wired for risk-taking and peer pressure, many of whom have little to lose from excessive drinking. So as hierdie skrywer van die DG Murray Trust, hy sê dis absoluut, hy sê, hy eindig af, hy sê, we can hold neither the individual nor the industry primarily responsible for reducing alcohol harm in Africa. It is the role of a government to enact and enforce the strategies that in other countries have already proved to reduce heavy drinking, in the public interest first and then the interest of the industry. So hulle sê, maar hierdie bedrijf doen ongelooflike skade daar. Ja, en ons weet het, een van die hoofprobleme is gesinsgeweld, ne? Ja. Ja, groot probleem, en dit is, en dit lyk my dat as jy na die wereld kyk, is al maniere om het hier die regering te help, te beperk. Precies. Ek denk enige idealist sal sê, ja nee, responsible drinking, weet, ons kan nie micromanage nie, kan nie mense, hulle gaan net alle maniere kry, en dit, daar is een waarheid daarin, maar ons huidige probleem is, daar is net te veel mense, so al jong mense, wat nie die besluit self kan precies, neem. Precies, ja. Precies. Hier is een interessante een wat in die selfe berig is, wat ek gehad het, in die burger, wat sê, het jy dalk hulp nodig? Die 20 vraag word gebruik om te bepaal of iemand een alkoholis is. En net so vannig die hele lees, dan miskien moet jy kyker, ja, bepaal, miskien is jy alkoholis, jy besef het net. Waarskuwing tekens is, waarskuwing tekens daarin. Verloor jy tyd by die werk, weens jou drinkery. Maak dit jou huislewe ongelukkig as jy drink. Drink jy omdat jy skaam is vir ander mense? Het drank een invloed op jou reputasie? Het jy al berou gehad nadat jy gedrink het? Het jy al ooit geldelike probleme ondervind as gevolg van drank? Wanneer jy drink, meng jy met mense wat nie op jou vlak is nie, of drink jy in 'n minderwaardigheidsomgewing? Lei jou drinkery tot 'n traakmynieagtige houding teenoor jou familie? Het jy minder ambisie sedert jy begin drink het? Is jy op 'n bepaalde tyd lus vir 'n drankie, soos 'n spesifieke tyd van die dag, so daai gewoonte vorm? Jy kan nie voortgaan sonder dat jy 'n drankie aan het. Wil jy die volgende oggend drink? Sukkel jy om te slaap weens drank? Het jou doeltreffendheid afgeneem sedert jy begin drink het? Stel jou drinkery jou werk in gevaar? Drink jy om van jou probleme of bekommernisse te ontsnap? Drink jy alleen? Het jy al ooit jou geheue verloor weens drank? Is jy al ooit deur 'n dokter behandel vir jou drinkery? Drink jy om selfvertroue op te bou? Was jy al ooit in 'n hospitaal of 'n inrigting weens drank? En ek vra hierso, indien jy
op een van hierdie vrae ja geantwoord het, is daar een duidelike waarskuwing dat jy een alkoholist kan wees. As jy ja op enige twee geantwoord het, is die kans groot dat jy alkoholist is. Op drie of meer is jy beslis een alkoholist. Hai, nee, ja. Ja, en dit is die John Hopkins Hospitaal, wat het vrygestel. Ja, is baie ernstige vraag daar. Alkohol en drinken is een geweldige, ernstige ding. Jy soos nou een brug in die Engelse courant. Prohibition won't solve South Africans alcohol problem. Hierdie COVID tydperk het uitgelig laat ons het een geweldige drankprobleem in ons land. Nou sê jy so, to have the desired outcome of reducing the number of alcohol-related trauma cases occupying hospital beds needed for COVID-19 patients, it is advisable that the government continued to enforce curfew regulations while permitting alcohol sales under tightly controlled conditions. Maar is nou amper alles vrygelaat en losgelaat, dan sit ons weer met die probleme. On-site alcohol consumption is a dire warning. The South African Alcohol Policy Alliance yesterday warned of another spike in COVID-19 infections and trauma cases as a result of lifting the non-on-site alcohol consumption ban. Ja. Mens moet beperkings in hê om dit nie te makkelijk te maak om te drink nie. Dit is geweldig. En hulle waarskuw ook maar net, weet, as ons dit nou nie gaan beperk nie, dan gaan ons weer een spike in die COVID kry. Hier is nou een brief, Richard Bryant. Hy sê, take a long, hard look at liquor. National retailers need to ask themselves when they come into a community and impose a cheap liquor outlet, if that is serving a purpose or adding value to that community. I'm sure they will do their market research, but simply to find out whether a new store will be profitable. If one drives through most small towns in Africa, it's almost certain that a cheap and really ugly liquor store will be a prominent position in the town. Dis nogal waar, nee? Die ding. Om elke dorp het sy drankwinkel in die middel van die dorp. Pick and Pay and Spa both severely guilty of sowing community destruction in these places, where the busiest day for these shops is the day the social grants are paid. There isn't a twinge of feeling or guilt by the store manager when they swap money from a poor person for a cheap bottle of brandy, knowing that the most likely outcome is an assault on that person's family. Their only instruction will be to take that money and deposit it in the bank account of the company in a faraway city so they can please their shareholder. The role of the corporate is changing, and liquor in Africa is a big issue. They must be seen as part of the solution and not part of the problem. Ja, ons moet baie ernstig kyk na die hele drank situasie. Ja, en jy weet, dit is ook een Bybelse beginsel, van ons moet ons lichaam oppas, wegblij van drank af. Baie mense wil sê, ja nee, Jesus het wyn gemaak en so aan, daar is heeltemal een verkeerde exegese of een verkeerde interpretatie van die tekst. Nagmaal en daai klas van goed, gaan alles oor vars druiwesap. Ja. Ongefermenteerde, goed wat nog nie korrupsie gesien het. Alles is symbolies van Jesus. Precies. En ons word daarteen gewaarsku. So ek self, ek het ook drank gebruik, maar ek het ook my lewe gegee om Christus toe te wy, is dit een van die groot goed wat ek heeltemal uit my lewe uitgeskuif het. En jy seker 'n baie gelukkiger en beter mens sedertdien. Ja, ek moet sê, in die begin dink jy nie so nie, jy dink het is een groot opoffering wat jy maak, maar het is geen opoffering wat jy maak, nie, het is baie, baie beter om sonder die uitlaat van goed te lewe. Absoluut, ek is so blij, ek is so blij vir jou getuienis, is fantastisch, ja. En nou, jy sê, een grapje hier so van Treknet, jy sê, die hondjie dink nou, daar is die ou besig om te kook, en hy, die hondjie dink vir homself, I love it when Boot cooks with wine. Nou sien ek, hy gooi daar van die wijn in die kos, en die ander drink hy. En hy roep Boetseke daar van die kant af, supper is ready, en hy dink die hond vir homself, the more he drinks, en die volgende prentjie krijg so lekker groot bord kos, the more I eat. Afverkeer die man sy hele verstand en oordeel al die bedinge. Maar die hond is daarin blij, hy krijg meer kos. Ai. Ja, hier is nou nog eniekie, hy sê, my first dose of vaccine have arrived and I'll be taking them tonight. Kijk hier, dit is nou van die borrelkies, hy is medicijne bolletjies, maar die ene is Jack Daniels en Black Label en Chivas Regal. Dit is net een grap, jy weet, dit is die ouse vaccine, dit is een bykie alcohol. Ai. Het ek nou een en hier is nie grapie nie. Dit sê so, pause off the keyboard.
What you get when you mix an award-winning journalist, 20 shots of tequila and a typewriter. If you are Jacques Poe, author of The Presence Keepers, you get a fabricated account of a night out, allegations of wrongful arrest, and casting aspersions on waiters trying to do their work. Poe has acknowledged his account of his arrest at a restaurant at the V&A waterfront, published by an online rag, was far from the truth, providing one of the old hog's long-held doctrines. Don't drink and write. Don't drink and write. En hier is eindelijk net een kort opsommingkie van een verschrikkelijke tragische verhaal van hierdie baie, baie bekwame, baie beroemde schrijver, een hele paar baie insiggewende boeken geschreven wat nou ja, sy lewe amper verwoes het deur dronk te raak by een plek en hy massiewe probleme en dinge daar te veroorsaak. Wel, as ons nou terugdenk aan hy 20, hy klomp vrae, wat ja, ons gevra, ek weet nie hoeveel was hy, maar die een vraag daar so, is, vernietig jy jou reputatie? Ja. Deur dit. Het jy al ooit jou geheue verloor? Hy het self gesê, ja. Wel, hy was onder die drank, hy kon nie alles mooi onthou nie. Ja. En al, dit is, die minimale, korttermyn, tydelike voordeel van 'n bietjie drank, is glad nie die moeite werd. Een aand en enig iets anders. Enig iets anders daarmee vergelyk. Ja. Ja. Hier is nou aan die enekie wat sê, dit is nou nog met die drankverbod wat in was met die COVID. Die restaurant eienaar sê daar so, hy staan met sy voorkootjie, die restaurant is dol leeg, daar is net 'n kelner daar wat daar loop in die agtergrond. En hy sê, we are open, come one, come all. En die ou loop maar verby, do you have alcohol? Ja. So as jy nie alcohol kan kry nie, stel nie belang nie, stap verby. Ja. Dis punt nummer 1 om te wys as op pad na alkoholis. Ja. Voor een checklist, ja. Baie ja. Wat is die werklikheid? Groot, ek dink as Christene moet ons besef dat daai alcohol in self is 'n groot aanval van die vyand op Christene, op ons verstande. Die Bybel sê vir ons, die duivel loop rond soos 'n brullende leeu. En kyk wie kan hy verslind en hy begin dit deur te sê is wees nigter en waaksaam. Ja. Nigter beteken jy moet altyd by jou kognitiewe denke is. Alkohol, dit het die alkohol gaan in jou bloed in baie vinniger en makliker as suurstof en dit gaan na jou brein toe en dit het 'n negatiewe effek op jou kognitiewe denke. Ja, ander dele ook soos jou balans en al daai klas van dinge. Maar jy verloor jou vermoë om kognitiewe goeie besluite te kan neem. Ja. En hoe praat die Heilige Gees met ons? Deur ons kognitiewe denke, deur jou verstand, deur jou geheue, deur jou kognitiewe denke. Mm. En wat doen alkohol? Hy verdof om een onmiddellik jou voorste kognitiewe denke daar en dan kan die Heilige Gees nie meer met jou werk nie. Baie ernstig. Hier praat ons nog kyk hierso in drank en stupor. Poe threw his reputation under the bus. From the corridors of political power to the boardroom of multi-billion rand private and public institutions, a multitude of names in our glorious country have lost public favor over the past 2 decades. Journalist Jacques Poe has added his name to a hall of shame. In a drunken stupor, he made allegations that were baseless and without any merit. Under the influence of alcohol, he threw his reputation under the bus. When sanity was restored in his hazy memory, he rose up, gathered courage to profusely apologize to the nation for his serious and false accusations. It takes courage under fire to admit publicly that you were wrong. Indeed, his statement was a profile in courage. Maar tragies het hy heeltemal sy hele loopbaan en alles verwoes daar. Ja, nee, en weet het, dit is nou mooi, hulle sê dit vat moed om een probleem te gaan regmaak. Die beste manier om een probleem te hanteer is om hom heeltemal te vermy. Dis reg, verhoed dit. Ja. Hier is nou een briefie wat inkom op die jy SMS, en hy sê so, die drankverbod moes nie verslap word nie, buiten vir eetplekke. Daar moet een mate van beheer wees, totdat mense geleer het om matig te drink. Absoluut, dan moes die beheer matig moes nie so verslap gewees het nie. Ja, nee, maar wanneer gaan die dag kom wanneer mense leer om matig te drink? Ai. Jy het een oortuiging nodig, soos in my geval. Ja. Niemand het my oortuig, ek het nie minder gedrink, omdat ek het kognitief uitgedink het gesien, dit is beter of nie. Wat my oortuig het is, ek het my lewe vir Jesus Christus gegee, en hy verwag van my
om een rein leven te leven. En die Heilige Geest het jou oortuig. Ja. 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 En dit is wat mensen nodig het. Ons moet tot die inzicht komen dat ons is heilig is. Ons is afgesonder vir Jesus Christus. Ons is Christene, navolgers van Christus. En daar halwe leven ons. Ons stel ons as sy getuies. Ons leven daar volgens. Ja, hierdie brug gaan nou aan om te praten oor die situasie van Jack Pau. Dit sê daar, the curious case of journalist Jack Pau. En daar is een foto van hom, daar sê hy som. I got to see Marv Pau's hand at work when he was executive editor of Special Assignment. It was quality investigative journalism. The words speak for themselves. Hy het so baie prys gekry vir sy onderzoekende journalistiek. Maar kyk nou is daar een print van hom, een tekenprint, en daar sit hy met die bottel in die hand, daar is Jack Pau, daar is sy skryfbord, daar lê die bottels daar so. Media credibility is in Florida. Die fake news, kyk sy lang neus daar so, die fake news wat in sy dronkenskap daar kwijt geraak het, daarna gecover up, het helemaal sy geloofwaardigheid totaal verwoes is. Een uiterst tragische voorbeeld van wat drank aan een mens kan doen daar. Ja, en hoeveel mense het al ongelukkig gemaakt, voertuie, ander mense, weet, sy levens verwoes, nie beplan nie, omdat jy onder die invloed was. Precies. Ja, huwelike wat het niet precies, van. Verskrikkelijk. Ja, ja. Oké, okay. Nou, hier is nou nog een wijnmakers maak een plan, en dit gaan nou oor die, die verbod op alcohol verkopen. Van alcoholvrye tot blikkies is nou daar vir jou gerief. En dit is nou hierdie die nuwe tendens, ons het al voor in die oor gepraat, dat as het nou gaan oor die vonkelwijn, weet die lekker saam drink en die smaak en die klas goed, gebruik hulle methodes om, die wijn word precies op dieselfde methode gemaakt, maar dan word die alcohol verwijder. Ja, ja hy sê hier so onder op die borrel staan die de-alcoholized sparkling. Ja. Alcoholvrye gemaakt, ja. Dus jy kan hele product kry sonder negatieve effect. En die meeste bierverskaffers het ook hulle Castle Free of Zero, Castle Zero of wat ook hulle dit noem. Ja, mens moet daarvan afval, ja. As jy moet, die heel beste is natuurlijk vars water. Ek verkies vars druiwesap. Ja, of vars druiwesap, ja, miskien. Maar die heel beste is goeie, gesonde vars water. Vir die lichaam, en genoeg daarvan, he. Ek moet eerlijk wees, ek drink nou baie water, maar ek gooi so een derde vruchtesap by. Vruchtesap sonder al die bymaaksels, laat hy net die smaak van die water wegneem, want dat is baie, dat is baie drink daar. My vrouwtje het my ook geleer, maar soek hy so paar maanden terug, is jy gooi net een paar druppels sielemoensap. Sielemoensap, dis ook baie goed. Maak die water baie lekker. Precies, en dis uiters gezond. Hier staat ten slotte nog een bericht. Daily Maverick doen eie onderzoek. Pau en groep se paie skei. Hy was een besonderse onderzoekende journalist vir Daily Maverick en baie boeken geskryf en nou sy van sy werk kwijt alles toe. Baie tragische verhaal daarvan, Pau. Hier is nou interessante eniekie. Dit kom weer eens uit die Oorseese Britse Courant International Express. The Healing Power of Rural Life. Ons het nou gepraat daar oor die destructive power of alcohol. Hier is nou iets oor healing power. A dose of green medicine. Kijk, dit is nou een nieuwe term daar. Green medicine. Jy moet daar term onthou. Can help generation lockdown. The elderly and the socially deprived recover from the pandemic by boosting their physical and mental health. Prince Charles's doctor said. Dr. Michael Dixon said reconnecting with the countryside could help people to recover from these difficult times. So, reconnecting with the countryside, uit te kom in een natuurtuin, by een dierentuin, of enige, by een plaas, of wat ook al, dit kan heeltemal, dit het helende kracht om uit te kom, ne? Dr. Dixon, who credits Charles as a major influence, said the more we do gardening, eat fresh food, or walk in the countryside, the better it is for us. As chairman of the College of Medicine, Dr. Dixon is spearheading a 10-year manifesto, Hope for the Future, which wants medicine redefined and the environment used to improve health and healing. Kira, a hele herdefiniering van
Medisyne. Medisyne. En wat het beteken om te genees, nee? En betrokken raak by groen. Die groen takke, groen blare, die groen tuine, al die belange. He said, one effect of this pandemic is the recognition of the importance of our local environment. Nee? Die omgeving, die plaasie, die diere, al die dinge. Kom uit in die tuine, kom uit by jou botanische tuine in jou dorp, enzovoorts. Ja, en raak betrokken by 'n groentetuin. Ja. Ek sien nou my sienkie, hy het nou klomp groente geplant daarso, maar hy het so 'n bietjie van 'n besigheidskop in hom, hy het nou 12 geword, nou wil hy die tomaties, want hy self eet nie die tomaties nie, nou wil hy dit aan ons verkoop. Sê ek vir hom nie, okay, nee, dit is reg, daar is nou nie fout nie, jy weet, harde werk moet beloon word, ja. So vir hom sê, okay, ons sal hom nou 20% meer gee as wat spaar kos, want ons spaar ons nou 'n bietjie die petrol om te gaan koop, per gewig. Ja, so as hy weet, ons hy het al die tomaties weeg en dan sal ons dit nou by hom terugkoop en dit motiveer hom baie. Prachtig. Ja, hy moet net self begin eet, man. Prachtig. Hier is dieselfde berig, net in International Express. Charles Doctor, nature is our healer. Fostering strong community spirit and reconnecting with nature are key to the nation's recovery from the trauma of the past year. Prince Charles's doctor says. Dr. Michael Dixon believes children will bounce back if they get outdoors. And he heaped praise on the Prince of Wales campaign to get them more involved in the natural world. Dr. Dixon also said the country must capitalize on the 750,000 people who volunteered to help during the pandemic to create healthy communities of the future. He believes that patients encouraged to join voluntary groups will be better placed to see off the threat of modern ailments such as depression, obesity, diabetes, heart disease and loneliness. Dat is een baie belangrike punt. Ja. As jy begin om ander mense te bedien, dan verdwijn al hierdie ander sielkundige siektes. Ja. En die sielkundige siektes is gewoonlik net die oorsaak van fysische siektes ook. Precies. Ja, baie, baie belangrike punt daai, wat ek net weer een keer wil benadruk. Raak betrokken by om ander mense te help en jou probleme verdwijn. His practice in Devon advocates a holistic approach to well-being with social prescribing. It looks beyond pills and procedures to correct patients to groups and non-medical interventions that will help. Ja, prachtig. Van die groups, ons sê ook as Christene sê ook ons, was die rede hoekom ons by mekaar moet wees. Ons is hier 'n moeilike jaar, want ons kon nie by mekaar gekom het op Sabbat of op Sondag nie, en ons allemaal het dit gevoel. En ons sien nou baie uit na nou die, al die inperkings bietjie gekalmeer is, en ons kan mekaar weer sien, en dan gaan ons sien of ons allemaal weer vinnig gesond word, fysies en geestelik. Precies, ja. En hierso is een interessante print daar, en dit is Rain Good for One's Garden. Dit wys hierso die koningin se fantastische tuine daar om haar huis. In die oorlogtyd het hulle al die tuine uitgekap en groente geplant vir al die soldaten, werkers en mense. Dit is baie belangrik die tuine daar. Maar ons gaan nou oor na een totaal ander onderwerp. En hierdie is weer eens nog steeds die debat oor Dr. Ben Du Toit en waar hy deur die hek is na atheïsme en posttheïsme en totale ongeloof. En hierdie is 'n interessante stuk wat professor Anton van die Kerk daar geskryf het. Nou, hy is professor in filosofie by Stellenbosch. Hy het ook by die kweekskool klaargemaak as theoloog, soos hy ook 'n theologiese agtergrond. En nou gee hy sy opinie oor hierdie boek van Ben Du Toit. Hy sê, Dr. Ben Du Toit, 'n vriend van my vir wie ek hoë agting het, het 'n boek geskryf. God, is daar 'n ander antwoord, waar hy klaar speel met God? Wat oorbly is 'n mens met 'n brein. Iemand wat self al sy vrae beantwoord, iemand wat sy bevryding van God beleef, as die oopsluit van 'n plaashek en die betreding van 'n gans nuwe bevrydende wêreld. Die boek het 'n lewendige debat ontlok. Daar is meer mense met vrae oor God, veral in hierdie tyd, as wat ons dink. Nou, as ons nou kan bevestig dat dit 'n debat ontlok, ons is nou al vir weke besig op hierdie program. En ons sal nog vir weke, nog langer nog sit, om hy besig wees. Ja, en ek hoop so, want dit is, hierdie is alles baie goeie dinge om te bespreek. Ja. Ek is nog nie by die punt waar ek van God afskeid kan of wil neem nie.
Die rede daarvoor is nie omdat die kerk houvas op my het, of omdat ek alles wat in die Bybel staan letterlik glo, of omdat ek brandversekering vir die ewigheid wil uitneem nie. Trouwens, ek wonder soms sterk oor daardie beweerde ewigheid. Die rede is eerder die feit dat my geloof 'n integrerende deel van my menswees is. Niemand het groter agting vir die wetenskap en die kennis wat dit opgelewer het en steeds oplewe as ek nie. So hierdie ou sê nie, hy het groot agting vir die wetenskap en ek ook. Baie groot. Waarvan ek echter nog nooit oortuig kon word nie, is die idee dat al wat ons kan weet in die wetenskap opgesluit lê. Goeie punt. Ja, nee. Die wetenskap het die wêreld vir ons op 'n onvergelyklike manier toeganklik en beskikbaar gemaak. Sy jongste kordaatstuk is COVID-19 en stowwe, wat binne 'n jaar ontwikkel is en wat eersdaags goed sal werk. Ja. Al vermag die wetenskap en die kennis wat dit oplewer, meer as wat ons voorgeslagte ooit sou kon droom, het die wetenskap nie 'n monopolie op betroubare kennis nie. Alles wat oor elkeen van ons te sê is, is nie uitgeput deur die spektrum van dissiplines aan universiteit nie, gedig en omvangryk soos daardie spektrum ook al is. Want die mens is veel meer as bloot verbruikers van feitelike inligting en materiële voorsiening. Die mens is ook 'n soeker na sin. As sodanig vra baie van ons na meer as waarop die wetenskap antwoorde kan bied. Ons vra soos waar ons vandaan kom, hoekom ons hier is, wat ons bestemming is, wat is die sin van alles is. Ja, en daardie vraag kan die wetenskap nie antwoord gee nie, en dit gee die Bybel, jou godsdienst, jou geestelike lewe gee antwoord op daardie. En as dan verder gaan is, net die Bybel gee dit. Ja. Net die ander geloofsboeke nie, niks anders nie. Dit is, daai vraag word net in die Bybel geantwoord. Ja, ander boeke gee. Waar kom jy vandaan? Ja. Waar toe is jy pad? Wat maak ek hier? Wat is my doel? Ja. En waar eindig dit? Baie belangrik. Dis die vraag van die geloof. Van daardie oriëntasie in die wêreld wat nie kan of sal rus, alvorens dit rus vind in iets of iemand wat die sinvraag sal oopbreek en die betekenis van die geheel, nie slegs die dele nie, sal peil. In die wetenskap is ons streef na objektiewe kennis. In die geloof is ons streef na eksistensiële kennis, kennis van wie ons self ten diepste is, boonbehalwe die lesse van anatomie, psigologie of sosiologie. Eksistensiële kennis is kennis van die hart. Gebruik jy nou hierdie goeie voorbeeld, sê toe Galileo in 1630s gevra is om sy teorie dat die aarde om die son draai, eerder as andersom, terug te trek, het hy dit teruggetrek. Want, of ek nou so sê of nie, het hy agter sy baard gemompel, gaan geen verskil maak aan wat die geval is nie. Ja. En in teenstelling daarmee sê hy, en toe Luther echter ewentens gevra is om sy belydenis dat die regverdige alleen deur die geloof lewe terug te trek, het hy geweier. Hoekom? Want as hy daardie belydenis ontken het, het hy opgehou om Martin Luther te wees. Sy eksistensie was met daardie belydenis op die spel. Ja, baie belangrik. Laasgenoemde is 'n deurslaggewende rede waarom 'n klompie bittereinders soos ek self vashou aan die geloof. Al vind vele ongelowiges ons verouderd en potsierlik. Ons stap nie net deur 'n plaashek nie. Ons probeer 'n kruis volg en ons verwonder ons oor die sin in 'n leë graf. Ja, nou ja. Baie goeie antwoord daarop, Ben Dutoy. Jy kan nie alles baseer op die wetenskap nie. Godsdienst, die Bybel, ook 'n baie belangrike sin in die lewe daar, en jy sal nie rus vind totdat jy dit in iets of iemand wat die sinvraag sal oopbreek en die betekenis van die geheel en nie slegs die dele sal peil nie. Baie mooi gestel daar. En as die wetenskap daar maar
Ek wil nie sê die wetenskap nie, want die wetenskap is een groepnaam vir klomp verskillende dele. Afdelingkies. Verskillende ja, dele. Ja, ja, ja. Duisende paradigmas en so. Die evolusieleer is een van die, ook nie so baie groot een. Ja. Hy word net baie uitgelig ja. In vandag. Hy is net een van die paradigmas, een manier van glo, een raamwerk waarin jy glo. As jy hom wegvat, gaan die wetenskap nie platval nie, daar gaan niks gebeur nie. Hy is net daar op sy eie. En vir my ook sê ek ook, ek is nie bereid om enigszins, hier het jy die raamwerk van ons godsdienst, soos hy ook daar sê, waar kom ons vandaan, wat is die doel van alles, waartoe gaan alles, hoe kom ons hier uit, wat word van my verwag? Hoe gaan jy al die soos bende twy nou vat, een kant toe skuif, en dan soos hy daar so in sy voorwoord of waar sê, dit is vir ons te lekker om vir mense te vertel, dat hierdie goed is miljoene jare oud, en die mense oe en a oor alles wat hy sê. Hoe kan jy daai twee by mekaar uitbring? Ja, nee, precies. Ja, dit is eindelijk hartseer. Ja, dit is. So stel. Nou, hier is nou twee briewe, wat nou gekom het na aanleiding van professor Anton van die Kerk te skrywe. En is nogal uiteenlopend, baie interessant om te sien die verskillende reaksies op dieselfde brief. Mense is dieselfde brief, maar totaal verskillende opsommings wat hulle maak daar. Eers is hier so Alban van Belville. Hy sê, professor Anton van die Kerk se standpunt artikel in 16 februarie het betrekking. Dit is sekerlik een van die uitmuntendste skrywers oor die betekenis van geloof vir 'n mens se lewe. Wat die verhouding tussen wetenskap en geloof insluit en wat ook kernvraag insluit. Maar wat ook die verskil tussen objektiewe en existentiële kennis illustreer. Dit is poëtisch geskryf. Elke woord geweeg, elke woord het betekenis, die boodskap is helder. 'N Bytel moet kan klip breek as hy 'n bytel is. So moet 'n bytel slaan wat bytel is, of hoe? Dankie professor Anton. Ja, hy gee hom nou een mooi pleinpie daar. Hy is dankbaar vir die perspektief wat professor Anton daar gee. En dan is nou so, al so cynische vraag, wat sê, reken professors, dan Elvis leef nog? Weet hy sê, alles is nou onwaarskynlik, weet, as hulle nou so begin praat. Anton van Niekerk verklaar dat hy nog nie heeltemal opgegee het op ewigheid nie, en dat hy hom verwonder oor die sin van 'n leë graf. Paulus verklaar in 1 Korintiërs 15, dat daar van geloof geen sprake is, as lewe na die dood nie aanvaar word nie. Dat 'n bioethikus aan die voorstaande universiteit nie seker is, dat die dood die einde is nie, is verbuisterd en spreek boekdele oor die akademiese geloofwaardigheid van die Universiteit Stellenbosch. Is daar professors in astrologie, alchemie, frenologie, bloedlating vir COVID-19 en professors wat reken Elvis leef ook. Ja, enig weet, as dat dit al is, dan kan dan ook professors geest allerhande goeders vir jou gaan vertel. Ja, maar hoe vertolk jy wat professor Anton van Kerk daar gesê? Die een ding, kyk hier so wat interessant is, hy het hier so gesê, die rede daarvoor is nie omdat die kerk hou vast op my het, of omdat ek alles wat in die Bybel staan letterlik glo nie, of omdat ek brandversekering vir die ewigheid wil uitneem nie. Met ander woorde, jy word 'n Christen, want jy wil nie hel toe gaan nie, jy word 'n Christen, want jy wil na hemel toe gaan, jy wil wegbly. Dit is soos brandversekering deur kerk by te woon of wat ook al. Nou sê, trouwens, ek wonder soms sterk oor daardie beweerde ewigheid. Nou, jy kan hierdie op meer as een manier opneem. Ek het dit gevolg opgeneem, laat hy wonder oor die ewige brandversekering en die ewigheid van die brandstraf in die hel. Want die Bybel sê baie duidelik, die loon van die sonde is wat? Die dood. Die dood. Die loon van die sonde is nie die ewige lewe in die hel nie. En dit is 'n baie interessante onderwerp hierdie, die ewigheid, ja, ons sal in die hemel vir ewigheid lewe, ja, helemaal korrek. Maar die Bybel praat nie van 'n ewigheid in die hel nie. Om die waarheid sê, daar is 'n hele paar plekke in die Bybel wat praat daar van wat gebeur na die dood. Ja, en baie mense, ek weet dat dit is eintlik 'n groot probleem in die Christendom, en dit kom al vir duisende jare saam,
waar amper, kan ek amper sê, scare tactiek ingekom het om te sê, wel, jy moet jou groente eet of jy gaan in die hel brand vir altyd. Van ewig, ja. En het word daar in die kindse kop ingepraat en ons praat so en as ek 'n grappie kies, jy gaan vir ewig brand, dreig mekaar daarmee, maar dis nie wat die Bybel leer nie. Die Bybel leer vir ons, ja, daar kom 'n tyd van oordeel, dit is so. Jesus sê vir ons, as hy kom, dan word allemaal wat in hom geglo is opgewek en saam met hom hemel toe geneem. Aan die einde van 1000 jaar word die mense wat nie in hom geglo het nie, of wat bose mense was, word ook opgewek en hulle ontvang hulle oordeel, hulle kan sien dat God is regverdig, hulle erken dat God is regverdig en wanneer Satan hulle kommandeer om die stad in te neem, kom daar vuur uit die hemel uit en hy verteer allemaal. Nie braai jou, kook jou, wat het die een ou gesê, kook, of wat, niks van daai nie, allemaal word verteer. En dat is dan een einde aan sonde en sondaars. Ja, so, dit is een bietjie een slechte theologie wat daar in die Christendom ingekom het van, weet jy, gaan vir ewig brand. En die Rooms-Katholieke Kerk staan nog sterk daarop, hulle het nog een tussenin gehad, maar het so paar jaar terug, het hulle gesê, oké, die vage vuur is nou, dit was net een theorie gewees, hulle weet, hulle ondersteun nie meer daai gedagte nie. Maar dit is dan een van die probleme waarmee ons sit. En die probleem wat het vertolk is, wat se type God aanbid ons? Aanbid ons een God wat jou vir ewig sal straf. Vir ewig. Weet, vir 80 jaar se lewe op aarde, en jy was nie noodwendig een slechte mens of niks nie, jy het net nie in hom geglo of in Jesus Christus. Nou moet jy vir ewig gestraf word. Wat se karakter, wat se type God is dit? En ons kan natuurlijk nie daarmee vriend self, want die God is een God van liefde, en die doel, en die rede om hy na die aarde gekom het, en in ons plek om sterf het, is so dat ons die ewige lewe kan hê. Hy wil einde maak aan verdrukking, hy wil einde maak aan sonde. Ja. Ja, en dit gaan gebeur. So ja, en dis die een manier om het te interpreteer, hy vraag, is daar regtig hierdie ewige brand? En ek sê vir hom, ja, jy goeie vraag, nee, dit is nie, die Bybel ondersteun dit nie, alhoewel daar, termus is van vir ewig en ewig, is die Griekse ontlering van daai sent een manier om te sê dit is absoluut. Weet, as ek sê, vir ewig en ewig beteken hy het 'n einde, maar weet, daar kan niks terugkom daarvan af nie. Ja, is een baie goeie manier om ook te sê, is, ek het vir ewigheid in 'n rij gestaan. Jy het nie rarig in 'n rij gestaan nie, anders is jy nou nog daar. Spreekwoordelik. Is een manier om het te spreek. So, dit is baie keer bietjie verwarrend, maar die oorhoofse boodskap in die Bybel is baie, baie duidelik. Daar kom een einde aan sonde, sonde is uitgewis, en die Heere maak alles niet. Ja, dit is my baie interessant, ek het geluister na julle paar video's, ek weet, hierdie Dominee Ernie Reks het een baie goeie reeks video's, en hy maak die ding ook baie duidelik, en ook professor Walter Feist en ander enzovoorts, en ek weet die een plek het hulle gepraat van Gehenna, nou Gehenna was blijkbaar een plek net buitenkant Jerusalem, en eindelijk so een ashoop wat het, aanhoudend gesmeel het, hulle daar gegooi, dooie dier en as al die dinge, en daar het ook vir ewig gebrand, maar het uit vir ewig gesmeel en gebrand, tot hy uitgebrand het. Of tot die ding wat jy daar ingegooi het, uitgebrand het. Tot hy uitgebrand het, ja. Met andere woorde, jy kan nou gaan na Jerusalem, daar is geen brandende vuur om Jerusalem ergens nie. Nou die Bybel gelieg, waar hy praat van die ewig durende vuur van Gehenna buiten Jerusalem, nie uitgepraat, is een ewig durende vuur tot hy uitgebrand het. Ja. Nee? En sonde het ewigdurende gevolge, maar jy het nie ewigdurende straf waar jy vir ewig sal brand nie. Soos hierdie is 'n interessante onderwerp waar wat beteken jy onduidelik, 'n bietjie vaag is, amper soos jy vaag gevier daar, maar wat ons 'n bietjie meer in diepte moet bestudeer, 'n bietjie meer na diepte kyk, om die korrekte betekenis daarvan te kry. Ja, en ek sal my net benadruk om te sê, die maklikste manier om het te verstaan is, die vyand, Satan, probeer God se karakter afbreek. Wat se type God aanbid is? Een God van liefde of een God van wraak? En uit daai beginsel, uit daai wêreldsiening, kan die tekste wat daaroor is, en daar is moeilike tekste, niemand gaan daaroor strei nie, selfs die Bybelvertalers het met 'n sekere wêreldsiening goed vertaal, en dit op 'n manier gestel wat dit al twee kante toe kan laat insien word, dat jy dit al twee maniere kan insien. Maar ek kan selfs voorstel, as iemand meer wil weet, kontak my, kontak vir Bernard, ons stuur vir julle een skakel, wat, en is een baie goeie reeks, hy sê, difficult state of the dead tekst, is een volledige ding, is 12 1 uur lesings, elke een oor elke een van die tekste in die Bybel, wat het moeilik maak, Lazarus en die ryk man, die siele onder die altaar, die worm wat nooit sal doodgaan nie,
en al die het laat die brand vir ewig en ewig, het ners van tanden, al die goed word mooi in context gesit met die rest van die Bijbel, en jy sien, dit is baie eenvoudig, dat daar kom een tyd waar die finale oordeel is, waar sonde en sondaars finaal vernietig word, selfs Satan, en daarna is alles net in ons leven in ewigheid en harmonie sal. Ja, jy weet in daardie laaste aan die ryk man is interessant, maar wat is dit? Dis een gelykenis, dis nie waar Jesus nou die toestand van die dode beskryf het nie. Mm. Hy het een gebruik ter illustratie van een punt maak. Want ek, om my eerlijk waar te sê, ek wil die hemel toe gaan, as ek in die hemel sit en daar kan ek my hand uitsteek en iemand brand in die hel regje om my nie. Dit is nie vir my hemel genaamd nie. Ek wil nie so plek leef waar oorals om my snit die mense vir dat brand en brand en brand nie. Nee, dit is een illustratie, dit is een gelykenis en so moet die mense interpreteer. Ja, dit is baie goeie punt wat oom daar het. Daai illustratie wat hy gebruik het, kom juist vanaf een geloof wat een sekere groep van die jode op daai stadium gehad het, een interpretatie, so hy het hulle interpretatie gebruik om heeltemal een ander punt te maak. En die punt wat hy by einde van die dag maak is, dit gaan oor die opstanding. Daar is een opstanding wanneer hy weerkom. Ja. Ja, baie, baie goed. En dit is een goeie voorbeeld, dankie dat oom het noem, is om te sê dat, hoe kan een mens sekere tekste vat en iemand het jou in die richting laat dink en jy dink het bevestig een sekere theologie. Maar is eintlik bevestig het precies die teenoorgestelde ja. As jy het in die hele context vat. Ja, ja, ja. Ja. Maar is een interessante onderwerp, partijtje moet jy een bykie meer studie, een bykie meer lees om een perspektief te kry van die hele Bybel. Ek wil net sê, ek wil die oulike woorde daar gebruik is brandversekering. Ek wil sê, ons focus moet nie op brandversekering wees nie. Ons focus moet op die ewige lewe wees. Ja. Streef vir die positieve nie. Nie dinge doen om jouself te beskerm teen die moeilikheid. Doen die regte ding en jy het die ewige lewe. Ja. Die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe deur Jesus Christus. Ja. En nie die ewige lewe in die hel nie. Nergens sê die ewige lewe in die hel nie. Ja, ja, ja. So is een mooi concept brandversekering, wat hy daar gebruik, maar dit is nie die Christense vertrekpunt nie, dit is hoekom hy neem nie brandversekering uit vir die ewige lewe in die hemel nie, want hy wil die ewige brand daar, wil die vryspring nie, nee, dit is nie te werk nie, maar interessante debat, interessante punte wat hy hier so aanhaal. Ja, hier is vir ons bietjie internationale nuus, the Democrats propose ban on he and she, and all gender-specific words in a new rules for Congress. So die selle thema van, jy kan nie discrimineer teen man en vrou en geslag of wat die, en in een poging om dit nou uit, heeltemal uit die weg te rim is, selfs wanneer ek na oom verwijs, kan ek nie sê, hy het saam met my op die program verskyn nie. Moet jy sê dit het daarmee by verskyn? Jy moet of sê dit, of jy moet sê een persoon, of ek moet jy op jou voornaam gebruik, maar kan nie sê hy nie, want dit is nou discriminering. Dit is daarom ook nou nie vir toepassing vir die samenleving, maar net daar so in die regeringsstelsel, of die House of Democrats. Maar hulle wil een voorbeeld stel vir die samenleving. Ja, en dit is die eerste stapie. Ja, die eerste stapie. Ek begin sommer daar. Republicans have condemned a Democrat plan to eliminate gender-specific pronouns such as he and she from the rules of the US House of Representatives. So hulle die Republicans sê, nee man, ons wil nie die plan van julle heen. Ja. Nancy Pelosi, the Democrat Speaker of the House, announced the proposal as a bold and future-focused move. Van alle dinge, ek moet sê. And said it would make the lower chamber of Congress the most inclusive in history for transgender and non-binary people. Nou, hierdie non-binary, kyk, binary is mos heel getal, 1, 2, 3, 4, maar non-binary, jy is nie een man of een vrou nie, jy is ergens so iets, ergens wat tussenin, en jy wil nie, jy is nog nie seker wie wat jy is nie. Nou ja. The move would do away with the gender-specific references, such as man, woman, husband or wife. In the 45-page text of the rules that will govern the House during the 117th Congress, which convenes on Sunday. Kevin McCarthy, the Republican leader in the House, wrote on Twitter, "This is stupid. Signed, a father, son and brother." Ja, as jy nou nie kan onderskei a husband of a wife of wat ook al nie,
jou hele communicatie val plat. Ek verstaan dit nie so mooi nie, maar natuurlijk, ek verstaan nie die links is baie mooi nie. Moet eerlijk wees. Kelly Loeffler, the Republican Senator standing for re-election in Georgia on Tuesday, added, "The far left priorities, everyone. If you'd like to still be able to call yourself a father, a daughter, mother or son, vote for me on Tuesday. Sincerely, a proud daughter." Democrats said the aim was to ensure we are inclusive of all members and their families, including those who are non-binary. Complex. So, om die minderheid te probeer beskerm, neem jy nie die regte van iemand soos ek en wat ek wil hê mense moet na my verwys as 'n pa. Maar dit word nou weggeneem. Hoeveel non-binary mense is daar? Dat's oneindig min wat non-binary is, wat nie weet of hulle man of 'n vrou is, nie wil voorgee man of vrou nie. Jy moet nie wil sê, hulle is seun of 'n dogter nie, hulle wil niks weet. Dat's ek kan skaars ek om my 200 tel hoeveel mense daar so is. Daar is iets heelwel nie mekaar. References to father and mother would be replaced by parent, while son and daughter would become child. Mentions of brother and sister would become sibling. Aunts and uncles would be changed to parents' siblings. Ja, jy kan ook nie sê my pa se broer nie. Asseblief. Other changes would include altering submit his or her resignation to resigns, chairman becoming chair, and seaman changed to seafarer. The proposal was put forward by the Democrat-led Rules Committee, which is sometimes known as the traffic cop of the House, and backed by Ms. Pelosi. Nou, hierdie Ms. Pelosi is eindelijk een getrouwde dame met kleinkinders. Hoekom moet sy nou Ms. wees? Hoekom nie Mrs. nie? Seker een deel van hulle nieuwe reels daar. The committee said its intention was to honor all gender identities by changing pronouns and familial relationships in the House rules to be gender neutral. Ms. Pelosi said it was a visionary rules package which reflects the views and values of a full range of our historically diverse House Democratic majority. She added, "These proposals reflect our priorities as a caucus and as a country." Ai, toch nie? Dan eindig er af hier, in the new Congress she will lead a group of House Democrats that includes an increasingly vocal left-wing. Elise Stefanik, a Republican congresswoman from New York, told the New York Post, "Instead of reviving the economy, restoring our constitutional freedoms and delivering results for the American people, Speaker Pelosi has chosen the debut legislation, which would ban words like mother, sister and daughter." Nicole Malliotakis, a Republican congresswoman, added, "Here's a gender neutral word to describe this legislation. Ridiculous." Another recently elected Republican congresswoman wrote on Twitter, "Blatant denial of truth and attack on families." Yeah. Wees jy weet die verskil is nie die conservatieve republikeine en die liberale demokrate. Maar hier gaan eindelijk wel, gaan jy verstand voorbij. Ja, en hoeveel geld word dan dit spandeer aan hierdie type wetgeving, die mense wat dit moet skryf, die tyd wat die mense na dit moet luister. Ja. Dit hulle allemaal kruis, hulle allemaal werk om te doen. Ja. Nou moet ek nou luister na hierdie ding van jou wat... Praat jy correct, jy daar gepraat nou van een man. Jy moet nie, jy mis die gender neutral fluid, jy moet jy op taal person aanpas. Ja. Person. Ai jou, ja, kom ons eindig maar af. Dit is nou een slechte noot om af te eindig, is dit nie? Ach ja, nee, maar kom ons eindig maar op een goeie noot. En dit is dat, onthou dat Jesus is lief vir julle. Vir elkeen van jou, Jesus het gesterf vir jou, al was jy die enigste persoon op aarde waarvoor hy moes kom, hy sou precies dieselfde gedoen het om jou te red. En daarmee sê ek vir julle, voorspoed vir die week, hou jy die geloof sterk, vasbyt en ons sien julle volgende week. En nog belangriker, die Here kom weer. Hy kom alle Christene haal, allemaal wat om volg, allemaal wat gehoorsam is, wat om aanvaar daar. Hy kom ons haal uit hierdie sondige wêreld uit. Dit is nog, dit is 'n goeie noot om op te eindig, nee. Ja, baie prachtig. Bang. Ons sê vir jy baie dankie vir die ondersteuning vir ons. Ons maak staat op die finansiële bydraes om ons van week tot week aan die gang te hou daar. Ons sien jy weer volgende week en mag die Here jy sien. Tot ziens.